Hallo luisteraars, welkom by vandag se oorsig waar ons die les van Sondag 14 Julie bespreek. Ons tema is vandag die genesing van 'n verlamde, gebaseer op Markus 2 vers 1 tot 12. Aan u gebring deur SSL. Ons verhaal begin met 'n verlamde man wat liggaamlik hulpeloos was. Sy vier vriende, vol geloof en vasberadenheid, het hom tot by Jesus gebring. Deur die dak van 'n huis oop te breek. Hulle het die man met groot moeite en liefde tot by Jesus laat sak. Wat 'n kragtige voorbeeld van vriendskap en geloof. Die verlamde man het vir fisiese genesing gekom. Maar Jesus het verder gesien as net sy fisiese behoeftes. Jesus het eers sy sonde vergewe. En dit wys ons dat Jesus dieper kyk na ons geestelike welstand, selfs al soek ons iets anders. Ons moet onthou dat ons geestelike gesondheid dikwels belangriker is as ons fisiese behoeftes. Jesus het die geloof van die man se vriende gesien deur hulle dade. Hulle geloof was prakties en sigbaar. En dit herinner ons dat ware geloof nie net in woorde is nie, maar in dade en volharding. Net soos liefde moet geloof prakties en tastbaar wees in ons lewens. Die godsdienstige leiers het Jesus se aanspraak bevraagteken omdat hy sondes vergewe het. Maar Jesus het bewys dat hy mag oor beide sondes en siektes het deur die man te genees. Dit bevestig Jesus se goddelike mag en sy identiteit as die seun van God. Micha 6 vers 6 tot 8 herinner ons aan wat God werklik van ons vra: geregtigheid, liefde vir barmhartigheid en om nederig met God te wandel. Die godsdienstige leiers het hierdie kernwaardes vergeet en was meer besorgd oor die uiterlike godsdienstige reëls. Ons moet oppas dat ons nie in dieselfde struik trap nie. Ons moet fokus op die kernwaardes van godsdienst: liefde vir ander, geregtigheid en 'n nederige wandel met God. Ware godsdienst word gekenmerk deur liefde, geregtigheid en nederigheid. Ons geloof en liefde moet sigbaar wees in ons dade en interaksies met ander. Dan terslotte, hierdie les herinner ons aan die belangrikheid van innerlike geloof en om dade van liefde en geregtigheid te openbaar in ons daaglikse lewens. Laat ons soos die verlamde man se vriende wees, vol geloof, liefde en daadwerklik optree. Dankie dat julle saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.